Goeiemôre, dis 6 Mei vanoggend. Lesing 5. Weer eens die Groot Johannes Evangelie boek 1, gedikteer aan Jakob Lorber, die Duitse profeet, omtrent so 180 jaar gelede. Dit is vir my baie interessant en ek wil dit noem dat ons nou weet dat aan die eindtyd sal die stam van Juda homself hoofsaaklik in Duitsland bevind en die stam van Benjamin sal hoofsaaklik homself bevind in suidelike Afrika. En Benjamin en Juda het die suidelike koninkryk het was die suidelike koninkryk destyds in die tyd van koning Dawid. En Benjamin is altyd gesorg deur Juda. Juda het van kleintyd het hy homself oor sy broer kleinboet bekommer en het hy hom beskerm. En hy het 'n gelofte aan sy pa Jakob afgelê dat hy altyd na hom sal kyk. Daai belofte kry jy weer in die Bybel dat Dawid uit die stam van Juda altyd na Jonatan, die seun van Saul, wat uit die stam van Benjamin was, ook met hom 'n verbond gesluit het, 'n kontrak dat hy na hom sal kyk. En Yeshua, ons verlosser, kom uit die stam van Juda uit. Maar al sy apostels, selfs Judas die Iskariot wat dood is, almal kom uit die stam van Benjamin. En daarom is dit so logies dat dit lyk of Benjamin aangestel is om die lig van Juda uit te dra. Want toe Yeshua opvaar, toe moes hulle die lig verder vat in die omliggende gedeeltes van Judea en toe oor die grens in die Griekse gebiede, Romeinse gebiede, tot in Europa het hulle en hulle na sate het dit verder gevat. En ons voorouers het daar dieselfde boodskap hier na Suid-Afrika gebring. En ons is dan nou hier amper 400 jaar later en is ons so bevoorreg. En toe vader in 1838 die fisiese huis oprig met die boervolk, wat toe nog nie eens die boervolk was nie, maar toe hulle die oorwinning by Bloedrivier kry, en ons kan eintlik sê dat Bloedrivier is die baarmoeder van die boervolk, verbind met 'n gelofte wat 'n ewigheidsklausule het, dat ons in ons nageslagte daardie gelofte moet hou. Daar is baie wat dit nie wil hou nie. As jy dit nie wil hou nie, moet nie dit hou nie. Dit is 'n vrywillige gelofte. Niemand moet ooit gedwing word om te gesê te word dat hierdie gelofte is bindend op jou. Baie mense wat nie eens in Suid-Afrika bly nie, die Duitsers byvoorbeeld, daar is 'n groot groep, ek ken nou nie 'n groot groep nie, maar groter dink ek as wat ons dink, wat in Duitsland elke jaar 16 Desember vier. En daar is in ander lande ook, en dit is nie Suid-Afrikaners nie, dit is Duitsers. So, ons het 'n gelofte wat ons gebind het aan Vader, en daarom het hy vanuit Juda al hierdie Duitse profete, Jakob Lorber, Bertha Dunn, Mayenhofer, Engels, en nog baie ander wie se name ons nie eers het nie, het hy vanuit Juda vir Benjamin die woorde gebring, en ons sal het aan die eindtyd moet uitdra. Volgens weer eens een bevestiging van een gelofte tussen Juda en Benjamin, wat gemaak is op die walle van die Oranje rivier, op die plaas Jerusalem, deur die boere-generaals in 1914 met die Duitse konsulaat, wat die Duitse regering verteenwoordig het. En die inhoud van daardie gelofte of verbond kontrak sê, dat Duitsland altyd sal help, wanneer Benjamin in die moeilikheid is. Alhoewel dit nie so staan op die kontrak nie, weet ons nou wat is die geestelike waarheid. Daar het gestaan dat Duitsland die boervolk altyd sal bystaan en beskerm as hulle aangeval word. Want die Suid-Afrikaanse regering, wat kwaai Engels gesind was daar die tyd onder Jan Smuts, Botha, wou gehad het dat al die boere moes teen Duitsland veg en hulle moes Suidwes inval en die boere het geweier en hulle het 'n rebellie in 'n opstand gekom en daardie belofte
dat ons altyd gehelp sal word, het in die geestelike in vervulling gegaan. Maar feitelik die hele volk het dit nog nooit raak gesien nie. Namelijk, dat die toestroom van die boodskappe deur hierdie profete die hulp is, wat werklik hulp is. Dis hulp in die geestelike sweer, sodat ons in Yeshua, met Yeshua en in sy gees die vyand kan verslaan. Want hierdie vyand aan die einde van die tyd gaan nie met die vleeslike arm verslaan word nie. Ons gaan nie die vyand skiet nie. Ons gaan hom nie bom nie. Ons gaan hierdie vyand verslaan in die krag en die mag van Yeshua. Want hy het reeds die vyand oorwin op Golgotha 2000 jaar gelede. En as ons dit in die mense se koppe of in harte in hulle harte kan inkry, sal dit beter gaan met hierdie volk. Hulle sê almal hulle ken hulle identiteit. Maar ken hulle hulle identiteit? Nee. Hulle weet nie wie en wat hulle is aan die eindtyd nie. En ons het 'n baie belangrike taak. Benjamin moet die hele volk moet hier saamkom in Suid-Afrika en ons moet hulle hierdie bruilofsmaaltyd aanbied. En dit wat ons vanmôre lees is deel van die bruilofsmaaltyd. Want dit bring krag sodat die vyand oorwin kan word. Want as jy lief is vir Vader, moet jy ook sy wysheid ontvang. En ons het baie aanklagte teen ons van Vader, dat ons faal met die wysheid. En vir die wat die vier hoofengel groeperings ken, die wysheid is die weste van jou hart, is die weste kamer. Dit is die engel Raphael wat die wysheid aan ons moet bring. Maar wysheid kan nie kom as daar nie liefde is nie, as daar nie waarheid is nie, en deur liefde en waarheid te doen, ontvang jy krag en wysheid. Dis hoe dit werk. En ek praat van hemelse wysheid, nie boeke wysheid of wêreldse wysheid nie. Ons lees vanmôre in Johannes, in die Bybel 1 vers 17, en dan beskryf Yeshua hierdie vers, want die wet is deur Moses gegee, die barmhartigheid en die waarheid het deur Yeshua die Messia gekom. Die wet het nie barmhartigheid gehad nie. Die wet het net, jy doen hom of jy word gestraf. Klaar, dit was die wet. Een man het gaan hout optel op 'n Sabbat, staan daar in die Bybel, en hy is gebring voor die volk, en Moses het bevel gegee dat hy met klippe doodgegooi moes word. Ander plekke het priesters te kere gegaan en het verkeerde offers gebring wat nie binne die voorskrifte was nie. Die aarde het onder hulle oopgeskeer en hulle is nooit weer gesien nie. In die tyd van Pinias, nog 'n priester, het 'n man met 'n bastermeid rondgehoereer voor die hele volk en die hele volk het agter hom begin aanloop en die basters ingesleep in die laar in en met hulle gemeenskap begin hou. En Pinias het 'n spies gevat en hy het hierdie man wat in die openbaar sy tent was oop, het hy dit die daad gedoen, het hy die spies deurboor deur hulle harte of dwars deur hulle gedruk. En Vader het dit so 'n groot daad beskou, as 'n daad beskou, dat hy met Pinias en sy nageslag 'n ewige vredesverbond gesluit het. En onmiddellik na daardie daad van Pinias waar hy hulle doodgesteek het met 'n spies, is 24.000 van hulle het omgekom en die basters vrouens is uitgejaag. Dit is die wet. Jy luister of jy bars. Daar's nie ander alternatiewe nie. Nou beskryf Yeshua dit in hoofstuk 4 vers 1 van die Groot Johannes Evangelie. Die wet is gegee vir die eerste lewe, naamlik in die begin al reeds aan die eerste mens en in die gang van sake deur Moses, wie in hierdie vers ook genoem word as 'n verteenwoordiger van die wet. Maar omdat die wet 'n hindernis eerder as 'n bevorderaar van lewe is, kon niemand ooit ware vryheid van lewe verkry deur die wet nie. Nou baie mense gaan omtrent te kere gaan oor dat hierdie woorde sê, wet is 'n hindernis.
Die wet was 'n hindernis vir 'n vrye lewe. Want almal het die wet nagekom in daai tyd uit vrees. Want Moses het 'n paar voorbeelde vir hulle gegee en hulle was nie lus om met klippe doodgegooi te word of ander strawe wat op hulle gesit was nie. En daarom het mense regverdig gelewe omdat hulle verskriklik bang was vir Moses en vir Vader. En dit is 'n hindernis vir jou ewige bestaan in die volgende lewe. Jy kan nie deur dwang in die koninkryk ingedwing word nie. Niemand kan jou daar indwing nie. Selfs nie Vader nie. Want hy sal dit nie doen nie. Die eerste idees van skepping was geplaas in 'n geïsoleerde asof onafhanklike bestaan deur 'n positiewe moed van die onveranderlike wil van die oorspronklike mag. Daarom betreffende die skeiding en vormering van die bestaan wat deur ruimte en tyd beperk word, was dit verkry deur 'n onveranderlike moed. Nou was die entiteit, die mens daar in sy innerlike wese, tot 'n sekere graad die Godheid self, of wat dieselfde is, die oorspronklike wese van Elohim, van God. Vir die nuwe mense, ons gebruik die oorspronklike name wat nooit vervals moes gewees het nie, gaan aan slegs geskei van sy eerste oorsaak. So die wese is oorspronklik ontstaan uit Vader, uit die eerste oorsaak, dit is 'n ander naam vir Vader hier, maar hy is nou geskei, alhoewel hy bewus was daarvan, maar steeds gebonde in 'n beperkte vorm en beperk deur 'n onveranderlike moed. Die geplaaste entiteit het nie behaag daarin geskep in hierdie toestand nie. En sy gevoel van verheffing het in 'n magtige konflik gekom met sy onvermydelike beperking en verwydering. Aangesien in die heel eerste lyn van wesens die konflik steeds groter geword het in intensiteit, moes die groot fundamentele wet stywer getrek word om die wesens tydelik in 'n ferm oordeel te hou wat bestaan het in die manifestasie van die materiële soliede wêrelde en die daarby geaffekteerde groter verdeling van die oorspronklike wesens. Hierdie dele het ons in die afgelope jaar baie in detail behandel. En dit is dat die gevalle wesens, die wesens wat agter Lucifer aangegaan het, is almal opgebreek in klein deeltjies. En hulle is in die skepping wat ontstaan het, die materiële skepping het ontstaan as gevolg van die rebellie en die val van die wesens wat vrygeskape was. Omdat hulle agter Lucifer gegaan het, het hulle in duisternis beland en duisternis beteken werkloosheid. Hulle het nie meer krag gehad om werksaam te wees in die skepping nie. En omdat niks wat geskape is deur Vader ooit werkloos kan wees nie, moes hy weer hierdie wesens vat, want hulle kon nie sterf nie. Onthou, alles wat uit hom voortkom is onsterflik. En het hy hierdie wesens in die materie geplaas, in die minerale ryk, plante ryk en diere ryk. En het hy hulle gesuiwer daardeur. Hoe dit werk, hoef ons nie te weet nie. Neem net kennis dat dit gedoen is. En dit was die jy moet toestaan. Hulle het nie 'n keuse gehad nie. As jy in 'n boom is, kan jy nie rondloop nie. As jou sieledele daar is, moet jou sieledele doen wat vir die boom noodsaaklik is. En dit is nie so vreemd as jy weet dat 'n siel, 'n mens se siel wat nog geen dokter vir jou kon beskryf wat dit is nie. Maar ons groot geneesheer Yeshua Messia het vir ons baie inligting oor die siel gegee. En die siel is basies 'n mini kosmos, 'n mini heelal in jouself. Elkeen van ons wat hier sit met die hele kosmos in elkeen. Elke dingetjie wat ooit geskape was, van 'n muggie tot 'n groot magtige walvis. Elke plant wat op die aarde bestaan en elke plant wat op ander planete bestaan,
se bloudrukke is in jou. Dis wie jy was, in staat om al daai goed voor te bring. Wat is ons nou in staat om voor te bring? Net 'n kind na ons beeld en gelykenis. Sal, ons kan nie meer ander goed skep nie, maar ons kon. Maar toe het die skepping heeltemal verwronge geraak, omdat die val die skepping in die duisternis laat beland het. So, hierdie wesens is nou oral om ons, en ons leef elke dag daarvan, want elke boom, elke plant, elke dier, het in hom lewe, en daai lewe is die sieledele wat daarin vasgevang is, deur Vader se ontwerp. So, jy eet nie 'n dooie stuk kos nie, jy eet voedsel kos wat lewe in het, of dood, want daar is nog baie bose sieledele wat in die natuur is, wat in plante is en diere. Byvoorbeeld, in 'n vark is daar baie skadelike sieledele en parasiete en wurms wat jy nie in jou liggaam mag insit nie. Dis hoekom die wette daarvoor is. Maar niemand dwing jou nie. Jy kan dit eet as jy wil, maar jy moet ook die gevolge dra van dit wat jy eet. En dit wat jy inasem en al die dinge om ons is lewe. Maar omdat dit in die val is, is daar bose sieledeeltjies en geseënde sieledeeltjies. En as ons vrywillig hou by die orde van Vader wat in die Bybel is, dan sal ons gesond wees en gesond bly. Ons gaan aan. In die tweede lyn van wesens verskyn die mens, Adam, geklee in vlees en staan op die grond vir sy eerste oordeel. Hy het nie aanvanklik in vlees verskyn nie. Adam was 'n verheerlikte wese waar man en vrou in een was en waar hulle 'n ligkleed gehad het en waar hulle kon kommunikeer met die engele van die hemele, en waar hulle mag en gesag uitgevoer het oor die hele skepping, waar Adam met die diere kon praat en hulle hom kon verstaan, elkeen op sy vlak. En dit alles het hulle verloor deur die sondeval, en het hulle nou in vlees voor Vader in die tuin weggekruip. En hy sê vir hulle, wie het gesê dat julle naak is? Daardie naak moet jy nie dink aan, hy het nie meer 'n hemp en 'n broek aangehad nie. Daardie naak is, hulle het nie meer lig gehad nie. Die lig het nou gestol weens hulle oortreding, en die lig het bloed geword, en die ligliggaam het 'n vleesliggaam geword, wat nou onder 'n groter oordeel gestaan het, want hulle was eintlik effens bokant die vlees gewees. En het was makkeliker vir Adam, of sou makkeliker vir Adam in sy oorspronklike toestand gewees het, om oor die sonde te heers, en die hele menseras sou dalk baie, baie gou op 'n vlak gekom het, waar hulle nie in die groot sonde verval het, wat 'n vloed genoodsaak het, en al die ander dinge wat ons van lees nie. Maar nou ja, dit het nie gebeur nie, daarom moes ons verlosser kom, om ons te help. Die teenstaande sy nou 3 maal verwydering van sy eerste oorsaak, het hy gou weer vir hom herken in homself, en het uitdagend, arrogant en ongehoorsaam geword teen 'n toegeeflike wet, nie meer gegee met 'n moet nie, maar met 'n jy sal. Nou hierdie 3 maal, die eerste verwydering was toe hulle agter Lucifer gegaan het, die tweede verwydering is toe hy in die tuin geplaas is in 'n materiële ryk om te heers, en die derde verwydering is toe hulle nie hulle verheerlikte wese gehoorsaam het nie en geluister het na Nagas die slang. Dit was nie regtig 'n slang, 'n pofadder of 'n kobra nie, dit was 'n wese, 'n Satans wese wat genoem word Nagas, wat in Afrikaans slang is.
En daarom staan daar in ons boek van herinnering dat Nagas hulle verlei het. En die vrug wat geëet is, is gemeenskap. Daarom is Eva getref met straf in haar baarmoeder, dat sy met pyn kinders sou baar, en julle al julle vrouens nou nog onder daai vloek. En Adam moes hard werk, waar die aarde aan hom sou voorsien het, alles wat hy nodig gehad het, moes hy nou ploeg en plant en oes, en ons moet dit nog doen. So dit is wat gebeur het daar, want dit was nie meer 'n moed nie, soos in die materiële rykte nie, van plant, minerale en dier nie, maar jy sal, Adam, jy en Eva moenie van daai boom eet nie. En toe eet hulle van daai boom, die boom van kennis van goed en kwaad. Die dinge word in baie simboliek vir ons aangedui, maar daardie boom is 'n gees, die gees van Satan, wat 'n gees is wat goed is en kwaad is, suiwer en besoedel is, terwyl die boom van die ewige lewe, waaraan hulle eers sterk moes word, is Vader se gees. En dit was net slegs in een woord op te som, gehoorsaamheid aan die liefde. En hulle was ongehoorsaam. En dit is toe die val gebeur. Maar omdat hy geweier het om homself te onderwerp aan hierdie toegeeflike jy sal, was hy 'n meer streng en magtige strafgerigte wet gegee. En die strafbepaling is onmiddellik in werking gestel, wanneer hierdie tweede sal veronagsaam is. Sien die vloed en ander kataklismes. As jy die boek Huishouding van Elohim lees, ook deur Vader gedikteer aan Jakob Lorbe, kan jy nie glo hoeveel keer Vader in daai ongeveer 2000 jaar vir daardie mense wat nageslag van Kain was, hoeveel keer hy profete, engele, mense van bo van Adam se seuns gestuur het om hulle te waarsku dat hulle moet ophou met hulle boosheid. Maar hulle het baie van hierdie profete gedood en hulle het net erger te kere gegaan. En daar was nie 'n blink van jy moet nie. Dit was die Vader wil hê dat julle dit so en so sal doen tot julle voordeel. En dan het hulle rukkie so aangegaan, dan kom daar maar weer 'n bose koning, dan verander hy alles en dan leef hulle maar weer vanuit die vlees. So het dit gegaan en uiteindelik, omdat hulle nou nie wou ophou nie, is die vloed oor hulle gebring en hulle is allemaal dood. Sodom en Gomorra is gewaarsku, hulle wou nie. En uiteindelik is die hele stede met vuur uit die hemel verwoes. Vuur en swaar. En ander kleinere oordele en gerugte wat plaasgevind het, was altyd daar wanneer daar ongehoorsaamheid was. Maar met die wet van Moses het dit strenger geraak vir die volk, want as hy dit nie vir hulle ingevoer het nie, dan was daar nie 'n volk gewees nie. Ons gaan aan. Na hierdie tigtiging het die wese van Elohim neergedaal, naas nou na die vloed, na die aarde in Melchisedek, en het die mens gelei, maar hulle het gauw weer eens begin om te veg, en moes gebind word deur nuwe wette, en moes tot orde geroep word, sodat hulle gelaat is met slegs 'n tipe van meganiese beweging, wat al hulle geneigtheid beperk het. Die bedeling van Melchisedek het vanaf die vloed gegeld tot by die ingaan van die volk in Egipte in. En daar het Vader in 'n kasteel Salem met die volk gepraat, hy het saam met hulle geëet, hulle het vir hom tiendes gebring van brood en of meel, koringkorrels bedoel ek, en wyn, en daar het Vader vir hulle brood en wyn ingeskink. Dit staan in Genesis 14, 1 vers 14.
deur Genesis hoofstuk 14 iewers daar. En die volk het later aan nie meer daarna toe gegaan nie. Alle minder. En toe sê Vader, hier sit ek, ek wag vir my volk. En toe gaan ek maar weer terug na die hemelse sfere toe, toe los ek hulle alleen. En eers na 400 jaar praat hy weer met Moses vanuit 'n brandende bos. Want Moses kon hom nie sien nie, hy mag hom nie gesien het nie. En hy openbaar sy naam Yahweh aan hom. En hy sê vir Moses, jy sal my volk nou na 400 jaar uit Egypte uitlei. En dit gebeur toe. En hulle kom toe by die berg Sinai en toe kry hulle 'n baie strenger wet. Maar dit was noodsaaklik. Ons lees vers 8. Deur die wet is daar dus 'n wye afgrond geskep en geen gees of wese was in die vermoë om daaroor te spring nie. Dit het die verwagting en die innerlike bewuswording van die ewige bestaan van die innerlike veroorsaak. Dis aansienlik beperk en die lewe ernstig bevraagteken. So die oomblik wanneer jy 'n wet het wat jy moet doen, kan die innerlike wat die geestelike is in die mens nie tot op die vlak kom dat hy kan loskom van hierdie aardsmateriële toestand. Al die mense wat gesterf het onder die wet en wat regverdig gelewe het, goeie onderhouers van die wet, was almal versamel binne in die aarde. Henog beskryf 'n plek in die doderyk of in die kors van die aarde, maar waar daar lig en water was, dit was nie so onaangenaam nie. Maar dit was nie 'n ewige geestelike lewe nie. Dit was 'n beperkende lewe. Die ander wat onregverdig was en wat ons sê in die hel beland het, het werklik in plekke beland waar die vuur van hulle eie boosheid hulle verteer elke dag, elke oomblik, waar hulle kon nie vernietig word nie. Dit was die twee groepe. Maar die brug na die ewige lewe, na die Vaderhuis, was daar nie gewees nie. Daar was net 'n groot afgrond wat die gevolg was van die sonde, wat gebeur het al van die tyd toe hulle agter Lucifer aangeloop het, en die tyd toe Adam en Eva gesondig het, en daai sondige geneigtheid oorgeplaas het aan hulle nageslag. Al hierdie goed het 'n groot, wye afgrond veroorsaak. Ons lees verder. Voortspruitend uit hierdie beperking verskyn dan die oorspronklike wese van Elohim in sy eie volheid, naamlik in die persoon van die Messias. Dus keer die oorspronklike barmhartigheid weer terug, neem al die swakhede van die menslike wese se lewe op homself, dit is Yeshua, Jesus Christus, gee die mens 'n nuwe barmhartigheid, 'n nuwe lewe vol van die ware lig, en wys hulle in hierdie lig en deur sy voorbeeld die regte weg, sowel as die ware doel van hulle bestaan. Niemand het ooit God Elohim gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, het hom verklaar. Slegs diegene wat hom herken het, Yeshua, herken het dat die Vader in hom is, het ware kennis van Elohim bekom en was vir die eerste keer in die vermoë om die Elohim te sien en te herken, wat voorheen deur geen wese in sy volheid gesien kon word nie, naas en buite hulle self, en deur hom ook hulle self, sowel as die verloste bestemming van hulle eie lewens. Voorheen kon geen engel eers vir Vader sien nie, want hy het in ontoeganklike lig geleef. Sou hulle hom gesien het, sou hulle nie 'n oomblik verder geleef het nie. Ook kon geen mens Vader sien en bly leef nie. Maar nou, na Yeshua gebore is op aarde en geleef het en
die leer verkondig het van die liefde en 'n voorbeeld vir almal was, kon hulle nou die Vader aanskou, want Yeshua, Jesus sê self, ek en die Vader is een. Filippus, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Wat wil ons meer as dit hê? Dis so duidelik dat tot 'n kind dit sal verstaan. En dit was die groot barmhartigheid soos hy dit hier beskryf het. En wat het nou gebeur, vers 12? En nou is ook die onoorkomelike afgrond wat geskep is deur die wet, weer eens afgeskaf. En elke mens kon en kan nou ter enige tyd homself bevry van die hindernis van die wet, wanneer hy sy ou natuur verruil vir die nuwe een uit die Messias. Waar dit ook gesê word dat die ou mens afgelê moet word en die nuwe een aangesit moet word. Of wie die ou lewe liefhet, sal dit verloor, maar diegene wat daarvoor vlug, sal die lewe ontvang as 'n nuwe een. Dit is die aankondiging vanuit die boesem van die Vader en die lewende boodskap van Elohim. En daardie afgrond is nou oorkom. En as ek ander lering nou bytrek, Yeshua het met sy liggaam 'n brug gebou vanaf dit wat nie verder kon kom in hierdie aardse na die hemelse toe nie, het hy 'n brug gebou na die hemele toe. Maar hy het ook 'n brug gebou vir hulle wat verlore in die doderyk sit, wat ons hel noem, het hy ook 'n brug gebou. En ons moet dit nie vergeet nie. Maar om die brug te kom, moet jou eie wil die besluit neem. Die gesegde egter, wat in die boesem van die Vader is, beteken dieselfde as die oorspronklike wysheid van Elohim, of die eintlike innerlike wese van Elohim, is binne in liefde, net soos wat lig woon in warmte, oorspronklik voortvloei en voortkom van die liefde van die magtige warmte. Warmte is altyd liefde, en uiteindelik deur sy bestaan weer warmte skep, en dit weer altyd lig. Jy kry nie 'n vuur wat brand sonder lig nie. Die son wat ons sien, wat so warm is dat ons nie sal bestaan op sy oppervlak nie, is by ons na, dink ek, 93.000 kilometer, is die warmte net genoeg vir ons om nie dood te gaan en swaar te kry nie. Al is dit nie somer warmer as in die winter. Maar warmte loop saam met lig. Jy kan nie twee nie skei nie. En so loop liefde en wysheid. Kan ook nie geskei word nie. Op dieselfde manier gaan vanaf die liefde, wat gelyk is aan die Vader homself, die lig van die goddelike wysheid, wat gelyk is aan die Seun, of is die Seun homself, wat nie twee nie, maar volkome een met wat genoem word Vader. Net soos lig en warmte, of warmte en lig een is, aangesien warmte aanhou om lig te produseer, en lig hou aan om warmte te produseer. Dit kan jy toch verstaan, want jy is elke dag in die son. Die twee loop saam, en so loop Vader en die Seun saam. En die wysheid het die Seun openbaar. Nou vir die mense wat nou al ingewy is in die mannelike en vroulike, wat is die boesem? Dis toch vroulik. Is ek reg, vrouwens? Dis toch ons er vroulik. Waar kry 'n mens melk vandaan? Hy sê verlang sterk soos pasgebore kinders na die melk. Melk word deur 'n vroulike wese gegee, volgens my insig wat ek het in die hele diereryk en menseryk. So die wysheid
is die boesem van die Vader. Dit is die vroulike. En uit die boesem, uit die wysheid het, het die seun ontstaan. En vir ons nou, die wysheid geword op aarde. En vir ons 'n nuwe bedeling geskep, waar ons nou eerstens God kan sien wat ons nie voorheen kon sien nie, wat ons nou kan lees wat hy gedoen het in die Bybel, en wat met ons praat deur die Trooster Gees, hierdie woorde vanoggend. Het hy gesê, ek sal julle nooit alleen laat nie, ek sal by julle wees tot aan die einde. Nou hoe anders moet die woord, die lewende woord by ons wees, as in die woord? Ons moet net besluit of ons na die woord wil luister en dit opneem en doen wat hy vir ons sê. Dan sal ons ook in 'n posisie kom waar ons die aarde kan verlaat. Want ons het op die oor die afgrond gegaan deur op Yeshua te loop, as ek dit so kan stel. Bedoeling om te luister na hom en die liefde te doen. Liefde vir Vader maak dat jy jouself skoon en reg kry voor Vader. Want as jy Vader lief het, sal jy hom nie in 'n buitetoilet wil laat woon nie, wat stink van al die verslawings nie. En as jy jou Vader lief het, sal jy ook doen wat Yeshua sê, jy moet jou naaste dien in liefde en nie weghardloop of wegdraai van sy nood nie. En as jy daai twee gebooie doen, dan is jy ver bo die wet, want jy het nou in vrye wil, het jy die barmhartigheid op barmhartigheid wat neergedaal het na die aarde, Yeshua Messia, het jy sy pad begin loop. En hy het vir ons gewys dat jy die pad loop wat ek geloop het, kan hulle jou nie doodmaak nie. Hulle het my wel doodgemaak aan die kruis, maar ek het in die graf weer opgestaan met my liggaam. Dis wat gebeur het, waar ons allemaal opstaan as ons doodgaan, ja, maar die liggaam bly agter. Die siel gaan oor na die ander kant toe, en daar word weer vir jou 'n verheerlikte liggaam gegee, wat baie, baie, baie ver verhewe is bo die een wat jy nou aan het. En dit alles het plaasgevind, omdat die Vader en die Seun as een afgekom het aarde toe en vir ons die verlossing bewerk het. Al wat ons moet doen, neem dit net op. Neem dit aan in jou hart. Sê vir Yeshua, sê vir Vader, ek het U lief en ek wil graag ook verlos word van hierdie aarde af. En jy sal dit kry as jy opregtheid in jou hart het. Vergeet enige predikant, pastoor, kerk, niemand kan dit vir jou kry nie. Selfs ek wat vanmorgen die woorde lees, kan niks vir jou doen nie. Jy moet die woorde vat en dit lewendig maak. Baie dankie, amen.